Jy is ingeskakel op SFM 90.1 en 104.1 Oudtshoorn. Pieter Rudie, nag van verlange op SFM, trane rol soos wyn. Elvis se seun is 11 minute net na 10 van 'n Seefront sentrum ateljee in Hartenbos. Ek is Maak Geloofse en ek is met jou nog tot en met 12 uur. So net na 12 sluit ons aan by Enrico Aris. So nou is nog so 'n paar dae oor om te stem vir Stilbaai in die dorp van die jaar kompetisie. Meer daaroor gaan ek vir jou vertel bietjie later in die program. Dit sluit die 31ste die middag 12 uur. So stem asseblief. Kom ons hou die prys hierso by ons in die Suid-Kaap. Mosselbaai was laas jaar, dit wil Stilbaai ook dan hê. En dan is ons nou komende Vrydag ook by Mahindra George. Ons het daar die nuwe Mahindra XUV 300 wat bekendgestel gaan word en ons gaan vrydag tussen 12 en 5 gaan ons regstreeks daarvan uit sy hoop om jou daar te sien. Daar's ook pryse te wen vir die wat uitkom en die kar kom toets bestuur. Nou tyd vir ons gesondheidspraatjie hier op SFM. Ons het Renet van Flordis weer by ons. Goeiemôre, welkom by ons. Goeiemôre Maak, is heerlik om weer te wees op so 'n pragtige dag in jou Hartenbos ateljee. Nou, jy is op die regte tyd hier, die skooleksamen is aan die gang, ons is, die skool het baie vroeg die jaar begin, dis hoekom ons eksamens so vroeg val en voel vir my die kwartaal vlieg verby. Baie ouers wil graag hulle kinders en studente help wat so bietjie sukkel om te konsentreer en aan die gang te kom en reg te begin leer vir die eksamen. Die wat reeds presteer en nog 'n bietjie sukkel, wil ook 'n hupstoot gee. Nou, watter beproefde raad kan julle by Flordis met ons deel? Ja, Maak, natuurlik die algemene goeie raad vir ouers is net skep 'n kalm, rustige omgewing by die huis en gee vir jou kind goeie, gebalanseerde kos. Veral die ontbyt is belangrik, net proteïene help die brein om beter te konsentreer. So eier in die oggend is 'n goeie ding. Eerder vars vrugte en neute as te veel chips en lekkergoed vir peselkos en moedig hulle aan om genoeg breuke in vars lig en sonskyn te neem waar hulle sommer die asem bietjie laat jaag. Hardloopspeletjies of trampolien spring of draf. Dr. Andrei Swart, die bekende pediater in George, sê 'n halfuur se oefening wat jou hart vinnig laat klop, kan 'n kind vir 2 tot 3 ure baie goed laat konsentreer. En genoeg slaap is baie belangrik en dan natuurlik KeenMind, wat 'n goed nagevorsde, veilige produk van Flordis is vir kinders van 7 jaar oud, wat hulle breinwerking en kalm fokus verbeter. Nou, KeenMind, wat se effek het dit op die breinwerking en hoe lank vat dit om te werk? Wel, Maak KeenMind verbeter jou kalm fokus. Dit laat 'n mens vinniger inligting verstaan, dit beter organiseer en natuurlik dan beter onthou of herroep. So dit help kinders om vinniger en meer effektief te leer en hulle onthou vermoë of geheue te verbeter. Dink aan 'n deurmekaar kas waar jy in die oggend sukkel om te kry wat jy soek. So KeenMind help met die regpak vermoë van jou brein. En die goeie nuus is dat dit dadelik begin werk volgens die studies in die jonger brein van so 25 jaar en jonger. So al skryf kinders reeds eksamen, kan KeenMind steeds 'n verskil maak. Onthou net dat die effek van KeenMind wel opbou. Dis soos 'n kar wat versnel. Hy gaan nie in 'n paar meter teen 120 km/h al kan ry nie. So die eerste paar dae behoort jy reeds effekte te begin sien, maar na omtrent 'n maand in die jonger brein het jy meeste van die effekte wat sigbaar is. Langer gebruik help natuurlik dat dit makliker is om te leer, makliker om jou kind agter die boeke te kry en hulle het meer selfvertroue wanneer hulle toetse en eksamens skryf. So, tydens die eksamen wat nou aan die gang is dit okay? Hulle kan nou daar afspring, dit sal nog steeds help en 'n baie beter effek vir hulle. Dit gaan reeds 'n verskil begin maak. Nou, wat van kinders wat al reeds op 'n voorskrif medisyne is, soos Ritalin, die wat dit dalk gebruik, kan KeenMind daarmee kan jy dit met dit gebruik? Ja, Maak, KeenMind werk op 'n ander deel van die brein as wat jou stimulantmedisyne werk. Dit kan dus met veiligheid saam gebruik word. Veral ook omdat baie kinders met ADHD ook sukkel met 'n angstige brein en Ritalin nie hulle werkende geheue as sulks verbeter nie, terwyl KeenMind die brein kalmeer en dit verbeter hulle werkende geheue. Maar IQ is nog 'n uitstekende produk van Flordis wat groot waarde inhou vir die ADHD kind en eintlik vir enige mens se brein. Ek gaan in Julie 'n bietjie meer daaroor gesels. En hierdie nagesels ons verder bly geskakel hier op SFM. SFM. Dit is 19 minute net na 10, jy is geskakel op SFM. Ons gesels met Flordis vanoggend en ek het Renet van Flordis oorkant my in die ateljee. Ons nou heel wat gesels, maar ek dink
die volgende punt is een wat ons almal raak, seker soos mense ouer word. Ek het so pas genoem van my ouma het dit. Sy sal deur al die kleinkinders se name gaan voordat sy by die regte een uitkom. En dan is die ander nie eens in die huis nie, maar sy sal aan almal roep. As waar jy vergeet wat jy doen. Jy kan net jou rug draai en vergeet jy wat jy eintlik wou gaan doen. Jy stap die trappe af en dan vergeet jy probeer met iemand gesels waarmee jy gesels daar, maar jy kan net nie by daardie naam kom van die persoon nie. Hoe kan KeenMind 'n brein daar help? Ja, Mark. In die ouer wordende brein begin inflammasie eintlik op te bou, net soos wat dit in ons gewrigte gebeur. Ons chemiese oordragstowwe wat ons brein lekker rats en wakker moet hou, word ook al minder en dan is daar nog boonop afvalstowwe wat opbou. So stres waaraan ons blootgestel word, die gifstowwe, miskien te veel alkohol of rook, is alles dinge wat ons denkprosesse stadiger en swakker maak ook, verder soos ons oud word of ouer word. KeenMind is dan baie goed nagevors in die ouer brein en daar's baie goeie resultate. So in betroubare gepubliseerde goue standaard studies, die dokters praat van double-blind, placebo-controlled, randomized, is gevind dat die brein die oordragstowwe wat minder word, soos mens ouer word, help verhoog, die sogenaamde asetielkolien vlakke vir al die slim mense wat luister. Dit maak dan die kwaliteit van ons werkende geheue, daai oomblik tot oomblik onthou van dinge, beter. En dit help ook dat ons makliker nuwe inligting kan onthou. Wat is die naam van die nuwe suster by die dokter se spreekkamer? So inligting kan beter vassteek. En wat hulle ook gesien het, is dit help verminder afvalstowwe wat ophoop in ons brein. En die are wat die bloedtoevoer na my brein toe moet vat, ontspan 'n bietjie meer sodat daar meer suurstof en voedingsstowwe by my brein kan uitkom. En die ander ding is daai gevoel van angs of frustrasie of soms selfs woede wanneer jy te veel goed gelyk moet doen. So daar's te veel take wat op jou afgepak word en nou vries jou brein en jy kan absoluut niks doen nie. Daar is gevind in die studies dat KeenMind 'n kalmerende effek gee wanneer jy daai verdeelde aandagtaak of divided attention task moet doen, wat wonderlik is. En dan nog 'n ding wat baie groot voordele inhou, is dat ons reaksietempo wat normaalweg maar verstadig soos jy ouer word, met die gebruik van KeenMind weer vinniger raak. Met ander woorde, as ek kar bestuur en die ou voor my slaan skielik remme aan en registreer my brein vinniger wat hy moet doen, sodat ek kan reageer en betyds rem, wat baie waardevol is. Dis in 'n neutedop vir die ouer wordende brein. KeenMind help om jou brein beter te laat onthou, kalm te laat bly onder druk, vinniger te laat reageer en dit beskerm jou brein. En dit is 'n produk wat veilig is met baie min neeweffekte. Nou, dis baie goed, ja. Ons het nou gesels oor kinders, jong mense en seniors, dit is ook oor gesels, maar vir myself in radio, want ons moet baie op ons voete dink. As die mikrofoon anders, moet jy die hele tyd dink, moet jy weet wat om te doen. So, sal dit my ook kan help? Ja, verseker maak, want ons is dikwels die afgeskeepte mark. Ons werkende mense ervaar baie keer volgehoue, ongenaakbare druk en ons gun onsself die minste ondersteuning. En dan is daar nou nog, behalwe vir die werkendes, die mammas by die huis wat baie take moet balanseer en onthou van al die huiswerk en sportaktiwiteite en die honde se dinge en die partykeer die werksake en kerksake en wat nog alles moet balanseer. So, as ons brein nie meer kan bybly met al die eise en die druk wat op ons afkom nie, dan skiet ons angs en ons stresvlakke die hoogte in, wat natuurlik weer slegte invloed het op jou gemoed, jou verhoudings en selfs jou immuunstelsel. Ons weet daar's gelukkig Gesondheidsake van Flordis wat ons in April oorgesels het dat ons immuunstelsel kan help, maar as dit kom by breinwerking, KeenMind ondersteun die brein wat gedurig onder druk is om te presteer. En maak nie saak of dit nou by die werk is, vir jou hier met die radio-onderhoude, by die huis, by die skool, by die universiteit nie. So wat dit doen is, dit verbeter dan jou vermoë om inligting kalm te verwerk. So KeenMind help dat jy beter raak met meer ingewikkelde probleemoplossings ook, hoër denkprosesse, integreer van feite en om meer as een ding gelyk, daai divided attention task wat ons van gepraat het. Ja. Jy moet meer as een ding gelyk kan balanseer in jou brein. En dis juist wanneer 'n mens onder druk moet presteer, wat daar die meeste op die spel is. Dink byvoorbeeld daai voorlegging wat jy moet gaan doen om te sien of gaan jou maatskappy die kontrak kry, of gaan jy kwalifiseer vir die verhoging, of gaan jy slaag in jou werksonderhoud, of die eksamen wat jy moet deurkom om te kan kwalifiseer vir 'n verdere verhoging. So, juis wanneer die druk hoog loop vir jou brein om te presteer, is KeenMind jou brein se beste buddy. Nou, die produk, KeenMind, hoe gebruik ons dit? KeenMind is veilig vir kinders van 7 jaar oud af, reg. So hulle drink 1
kapsule in die oggend na ontbyt verkieslik en van 12 jaar en op is die dosis 2 kapsules per dag. So jy kan dit verkieslik in die oggend drink, maar dit is ook iets wat ouer mense in die aand kan drink. Ons sê net altyd onthou na etes. En dan verder, kyk gerus verder op ons webtuiste www.flordis.co.za waar jy meer inligting kan kry. Hoekom ons sê ons is die leier in natuurlike gesondheidsorg. Wat doen ons anders om dit te verseker? Jy kan kyk na van die studies wat gedoen is en die veiligheidsinligting en verskeie van die ander premium produkte van Flordis. Ja, so op hulle webtuiste is daar natuurlik die plekke vir baie meer inligting www.flordis.co.za. Dis www.flordis.co.za. Dan basies net wat ek probeer wys daar op die selfoon is, daar vra iemand as iemand 'n beroerte gehad het, kan 'n mens dit ook gebruik? Hulle kan dit definitief gebruik, hoewel ons het nie spesifieke studies wat gewys het dat dit vir elke persoon met beroerte gaan 'n verbetering gee nie, maar dit is 'n veilige produk om te gebruik. Ons beveel ook aan dat pasiënte en mense kan gesels met hulle dokter of hulle apteker daaroor. Die meeste van die dokters in die streek ken KeenMind baie goed. Ek is juis ook nou op pad weer na 'n afspraak met Dr. Andrei Lennert, die neuroloog, so hy is ook wel bekend met KeenMind en dis iets wat hy ook met vrymoedigheid voorskryf of voorstel as gevolg van die kliniese data en veiligheidsstudies wat daar beskikbaar is. So, as jy twyfel, gesels gerus met jou dokter ook, of jy kan 'n WhatsApp vir my stuur. My selfoonnommer is 083-410-2009, of jy kan ook 'n e-mail stuur na Renet, REINET.Saunders, SAUNDERS, @sfihealth.com. En dit is by die apteek, is dit beskikbaar? Kan ek Hartenbos apteek toe gaan na Gerda toe en sy sal dit beskikbaar hê? Hartenbos apteek het dit beskikbaar, die ander onafhanklike apteke het dit beskikbaar, Dischem en Clicks ook, maar so, jy kan dit by enige van die plaaslike apteke van jou keuse kry. Baie dankie vir al die inligting en mooi dag vir julle verder. Baie dankie, Maak. 90.1 104.1 SFM